mannetjies. Buffels is geduchte teenstanders en dit het 5 leeuwmannetjies gekos om hierdie een grond te bring. Die buffel was echter skaars plat getrek toe die rest van die trop hom te hulp gesnel. Teen die stormloop was die leeuws nie opgewasse nie. Nadat hulle verjaag is, het die buffels hulle makker opgehelp en hy saam met die trop daar weg.